as jy nog nie geweet het nie, daar is een naweek en het is gewoonlik die laaste naweek in September waar ons nie worry oor kilojoules nie en waar ons behoorlik eet wat ons wil, maar het moet een kolwyntjie wees, want is nationale kolwyntjie dag en om dit te vier het ons dit goed gedink om met Cupcakes of Hope te gesels oor die verskil wat hulle in mense se lewens maak. So by ons in die atelier is verteenwoordiger van Cupcakes of Hope Mariki en dan ook een koördineerder van Cupcakes of Hope Nadine, baie, baie welkom by die groot ontbijt. Baie dankie. Dankie julle. So, ons begin sommer by die begin. Vir iemand wat ook nou nog nie weet wie en wat Cupcakes of Hope is, ons wil daarom net so'n bietjie achtergrond skep en seker maak allemaal weet met wie ons gesels. So, hoe het Cupcakes of Hope ontstaan? Wel, dit was een initiatief wat Sandy Cipriano begin het, ons stichter. Sy het een vriendin gehad wat een dochterkie aan kanker afgestaan het, en dit was regtig voor baie traumaties, en haar hand het half afgekap gevoel, en sy het gevoel, die Here druk dit op haar hart, om dan iets te doen, om ander patiënte te help, en so het sy begin in een restaurant en vereniging, wat sy toen nou besluit het om somme net koolwijntjies te bak, want sy het nie geweet regtig hoe om te begin nie, wat om te doen nie. Ja, waar begin die mens? Mense hande voel afgekap, waar begin jy? Absoluut. En sy het gesê, wel, al wat sy nodig het is liefde en passie, en sy het hierdie ding begin, en die eerste keer het hulle maar iets soos R5000 ingesamel, maar wat wonderlik is, is toe klein Keegan, die eerste patiëntie wat sy gehelp het, toe nou sy die mama vra, wat het Keegan nodig? Toe sê die mama va, en die goeikies wat hulle genoem het, was goed soos doeke, want klein Keegan was toen nou nog klein gewees, hy was op 18 maande gediagnoseer, wat, as jy een ouma en een mama is, dan verstaan jy, dit is een geweldige slag vir jou, en hy het een hele story achter dit, maar om kortliks net vir julle te verduidelik, so op een cent naomtrend is haar behoeftes toe met hierdie R5000 gemeet. So, dit was uiters speciaal gewees. En Sandy het net besluit, weet jy wat, hierdie ding gaan werk, want solank jy passie en liefde het, en jy het, jy weet, een behoefte om mense te help, dan kan dit werk. En so het Cupcakes of Hope tot stand gekom. Sy het later, toe nou dit as een nie winsgevende organisatie of maatskapie gestig, en nou ja, daarby saam kom al die engele, ons koolwyntjie engele, moet nie vergeet nie, en dit is landwyd, en dit is wat vir my absoluut so wonderbaarlik is van die projek, want allemaal is in ons, het inherent goed in ons, maar jy sit en jy wonder, wat kan ek doen, jy weet, daar sê altyd, ja, jy moet iewers begin en jy wil so graag betrokke raak, en maar nie allemaal kan NPO-stig of jy weet iets doen nie, en jy hoef nie altyd so goed te gaan nie, ja, ja, en so wat fantasties is, is elkeen van ons wat hier sit, kan een koolwyntjie engel wees, verstaan jy? As jy môre een mol van die 88 mols besoek wat betrokke is by Nationale Koolwyntjie Dag, dan is jy een Cupcake Angel, want jy, daai R10 donasie wat jy maak, gaan absolute verskil maak in een kind met kanker se lewe, in daai ouers se lewe, en hy dien sal later uitbrei oor hoe ouers gehelp word, maar hierdie kindertjies is klein, en jy weet, een mens is half achterloosig, want ek self persoonlik het nie gedink dit tref kinders nie, nie? Jy sit achter oor, jy dink se ou mens siekte, net ouer mense kry dit, en as jy hoor, hierdie kleine kindertjies van 18 maande word gediagnoseer, en hierdie ouers moet langs hierdie bedden sit, hulle het werke, wat gebeur met hulle werke, baie mamas met hulle werk prys gee, juis, om nou na hierdie kindertjies te kyk, want jy kan nie net, jy weet, op personeel staat maak, om hulle te versorg nie. Ja, en hulle verstaan ook nie, as kind verstaan hulle, soek vir mama en papa daar. En
eindelijk pomp jy hulle liggaampies vol gif, wat soveel neeweffekte het. Ja, hulle kry mondseer, hulle kry diarree, maar jy kan nie vir 18 maande ouwe baba verduidelik, weet jy wat, ek moet jou sieker maak om jou gezonder te maak nie. So, dit is een stryd wat die ouwe stryd. En allemaal kan ongelukkig ook nie by die huis bly en hulle werk los nie, want daar is ook ander kindertjies by die huis wat verzorg moet word, daar is rekenings wat betaal moet word, mediese fondse dek nie alles nie, so uit die aard van die saak hardloop jy in 'n tekort in en financieel is dit een groot, groot extra las wat op hierdie ouers se skouers rus nie. En so, dis waar ons inkom, en behalwe om moreel te ondersteun, ondersteun ons dan ook financieel, en ons help met die doeke, brandstofgeldjies, om hulle by hulle kinders te kry, jy weet, so, om langs die bed te kan wees vir die rukkie. Ek vind dan die rede van Mariekie, want ons gaan later nog uitkom by precies hoe julle hierdie fondse aanwend, want het is belangrijk dat mense dit ook weet. Dit is belangrijk dat jy moet slaap en kry, maar die naweek is het ook belangrijk dat jy jou kolwijnkie moet gaan kry, want het is Cupcakes of Hope en ons vier nationale kolwijnkie dag. En so kan jy natuurlijk nie rarig vetter word nie, maar dit geniet en een verskil maak. Om so bykie meer dan oor te gesels, het ons vir Mariekie Nurden, wat by ons is, en dan ook natuurlijk een mama. Nadine, ek het jou gesê, jy is ook hier met het doel, want jy gee so bykie hoop ook vir ons. Jy is self een mama van een dochterkie. Ja, nee, en jy het self een story, ek wil graag jy moet jou story met ons deel van Mikaela, want het is een goeie nie story ook. Ja. Man, my dochterkie is wat Mikaela Geldenhuis. Sy was op die ouderdom van 4, was sy met nierkanker gediagnoseer gewees. So ja, dit is as jy die dag en uit spreekkamers inloop en die dokter sê vir jou, jou kind het kanker, dan denk jy by jouself, jy hoor het van ander mense, dit gebeur ons nie met jou nie. Ja. So, maar Mikaela het met haar operasie wat hulle aan nierkie moes uithaal, het sy ongelukkig skade gekry aan haar linkerkant die nier. So my dogtertjie was gelos met 9% nierfunksie. So Mikaela was vir 4 jaar was sy op dialyse gewees en sy was gelukkig gewees om so 2 jaar terug papa se nier te kry. Papa was 'n identiese match gewees. So op hierdie stadium gaan het goed met Mikaela, sy gaan goed aan, sy presteer goed, sy doen sport goed, so ja, ek dink dit is iemand wat regtig hoop vir ander mense al buite kan gee op hierdie stadium. Hoe het jy betrokke geraak by Cupcakes of Hope? Was het juist ook as gevolg van dit? My skoonsussie werk, ag, het altyd by Cupcakes of Hope in Natal deelgeneem. En toe het sy met Sandy in contact getree en so het Sandy hulle al ons baie gehelp. In die tyd wat jy nie weet, waar gebeur alles nie. Ek meen, as jy een kind het in die hospitaal, focus jy nie op jou basics van, jy moet daan toe gaan en daan toe gaan, jy kyk na jou rekening en jy weet jy moet by jou kinders uitkom, jy weet jy moet kos hê. So Sandy het hulle ons al redelijk baie bygestaan, dit is, en nou het ons het betrokke geraak, ek dink so 3 jaar terug, het ek betrokke geraak om self Cupcakes te maak, en toe ek het huis toe vat, toe kom ons achter, ons het een talent. So ek en my man bak nou ook tydens, bak ons ook koeken vir extra inkomste. So ons het ook eindelijk die bezigheid, so Cupcakes of Hope het eindelijk al recht op baie vir ons gedoen. Ek sê, ons die Heere gebruik altyd net een ander manier om een talent vir jou te wees. Het is nog so sin vir die moordpartijkie. Mariekie, aan jou kant, ek meen, jy stap ook na die pad met Cupcakes of Hope. Net van een goed jy betrokke raak, hoe kom het jy besluit om ook jou deel te bring? Weet jy daar, in een kwestie van 2 maande, 3 maande, is 2 van ons collega's, die kinders met kanker gediagnoseer. Dorando was met Hodgkin's lymfoma gediagnoseer, en Lebo is toe met leukemia gediagnoseer, en dis in een school, dit was soos dood in ons school, want jy weet op die stadium, jou eerste gedachte is, ongelukkig, jy sien dood. En ons het net besluit, nee, dit gaan een story van hoop word, en ons het as school om hulle laar getrek, en een van my vriende het ek op Facebook toe gesien, dat hy actually by die Mandela dag, toe hulle Mandela's die wereldrekord van Mandela dag gedoen het, was hy betrokke om cupcakes of kolwijnkies te bak, en ek het hom gekontak en gesê, hoorie, hoe kom ek in kontak met die organisatie, en hy het vir my die inlichting gegeen. And the rest is history. En the rest is history. Ons het soveel
blessings ontvang daaruit, want ja. Ons het uit die aard van die saak toe vir hierdie twee spesifieke partijkie van hoop gehou. Nou, partijkie van hoop kan enig iemand... Ach, vinnig weer daar in die rede val, Marietjie. Die partijkie van hoop, ons gaan nou weer daar oor gesels. Nou ja, dit is vrijdag en ons is in een lekker bui vandag, want nie net gaan die bokke morgen speel nie, maar ons vier ook Nationale Kolwyntjie Dag en dit saam met Cupcakes of Hope. Saam met my in die Cupcakes. Ek weet, dit klink dalk vreemd, maar dit klink lekker. Marietjie wat by ons is, Marietjie Neuden en ook Nadine Geldenhuys. Marietjie, so, kom ons kom by die naweekse verrigtinge uit, want dit is een groot dag. Ek meen, vorige jaar het julle baie geld ingesamel, maar ons het die publiek nodig, ons het mense nodig om my Cupcakes te gaan koop. So, wat behels die komende naweek? Absoluut. Ons is 88 malls landwijd wat deelneem en ons wil regtig 'n beroep op die publiek doen, dat hulle 'n mall naby hulle sal besoek. Enige mall wat deelneem, kan hulle die inligting kry op www.cupcakesofhope.org. So, alle inligting is daarop ook in elk geval beskikbaar. As jy wil betrokke raak by die organisasie, kan jy die inligting daar ook kry. So, ek vra mooi dat publiek beskik, jy weet, sal betrokke raak en regtig vir ons gaan ondersteun. Elke sent gaan na 'n kind met kanker of 'n gesin wat geondersteun word in hierdie moeilike tyd waardeur hulle gaan. So, ons verlede jaar het ons so 2 miljoen ingesamel. Ons sal bitter graag sommer 3 miljoen en meer hierdie jaar wil doen. So, daar is 88 mals mense. Ons is hoeveel mense in die land. So, jy kan 'n verskil maak. Gaan koop daai kolwyntjie. Deel uit vir die kleinkinders, vir die kinders. Moenie worry oor sugar rush nie. Dis hulle pa en hulle ma se probleem. Doe dit voor die rugby, dan weet jy, in plaas van biltong het jy die kap kyk, en ons werk die suiker uit. Ons gaan net vir kolwyntjies môre, biltong, ek sê, bevrees is uit. Hoor jy so net vinnig, dan ook op sosiale media, mense wil het graag dryf daar ook, die hashtags wat mense daar kan gebruik, of die hitsmerke? Natuurlijk, die hitsmerke wat hulle kan gebruik is Cupcakes of Hope, hitsmerke Cupcakes of Hope, hitsmerk Cupcakes for Kids with Cancer, en dan die hitsmerk Bake a Difference. Bake a Difference. Hoe awesome is dit nie, nie? En dis regtig wat ons kolwyntjie engele doen. Daar is soveel mense wat betrokke is, wat bak en brou nou al vir baie lang, daar word al vir baie lang toppers gemaak, en hulle sit soveel moeite in, en ek wil regtig vir julle sê, hierdie mense is engele. Hulle doen en wys die liefde van die Here hier op aarde. Dit is, ons word elke jaar net meer en meer geseën, maar dit is regtig 'n manier wat jy as 'n individu 'n verskil kan maak. Jy hoef nie 'n hele quorum te wees nie, maar jy kan ook 'n partytjie van hoop hou. So. En dis presies, hoe werk dit? Dis presies wat dit sê, 'n partytjie van hoop. So wat gebeur is, jy kontak Cupcakes of Hope op hulle webtuiste, daar is 'n kontak, jy weet, een skakel, tab, wat die skakel, ja. En dan kontak jy hulle en jy tree met hulle in verbinding, hulle stuur vir jou jou beginnerspak, so daar is kolwyntjie, houertjies in, en natuurlik, belangrikste van alles, want onthou, behalwe dat ons hierdie ouers ondersteun en hierdie kinders, gaan dit oor bewusmaking. Ons wil hê ouers moet hulle kindertjies betrek, tyds laat diagnoseer, want hoe gouer die kind gediagnoseer word, hoe beter is die prognose. So, as ons kan daai vroeë waarskuwingstekens uitkry, en dit is in 11 landstale, so jy het 'n verantwoordelikheid as jy hier sit vandag, of by die huis is en jy luister, om dit te gaan uitdruk, en vir jou huishulp te gee, vir jou tuinier te gee, vir jou mede-kollegas te gee, so dat elkeen sal weet, wat die vroeë tekens is, waarskuwingstekens is, en jy hoef nie noodwendig op hol te gaan nie, dit is nie noodwendig kanker nie, maar baie kindertjies word eers gemis diagnoseer, want ek dink, dokters dink ook, weet jy wat, let's not go there vir eers, verstaan jy, en
Maar als jij vraagt dat hulle specifiek toets vir dit, want jij weet dis 'n vroeë waarskuwingsteken, dan kan jij jou eie kind se lewe red en jy kan 'n verskil maak. En als jij ander mense bewus maak daarvan, dan natuurlijk, jy weet, gaan hulle ook meer jy weet, kyk daarna. So ja. Vertrou jou instinkte. Vertrou jou instinkte. Nou, Dien, ek wil vinnig net by jou ook uitkom, jy wat 'n mama is, jou kind was self gediagnoseer met kanker en jy is ook betrokke. Ja. Net jou woord van motivering, vir ouers, vir familielede, vir vriende, wat dalk met so iets, jy weet, gediagnoseer word of gekonfronteer word. Wat is jou woord van advies? Ek sal sê, moet nooit opgee nie. Al lyk dinge rof, al lyk dit asof daar nie uitkomst is nie, moet net nie hoop verloor nie. Met my dogtertjie was self op 'n stadium wat dokters nie gedink het, sy gaan het maak nie. Sure. En daar sy, sy is 5 jaar, is sy kankerskoon. So as jy hoop verloor, dan gaan jy nie deur so iets kan maak nie. So jy moet regtig nie jou hoop verloor, al voel dit asof dit 'n groot storm is. Ja. Moet nie verloor, moet nie hoop verloor nie. Ek dink dit is op die ou einde die ding wat jou deurtrek. En nou, natuurlik mense wat jou support. Ja. As jy weet, daar is mense wat regtig iemand met kanker gediagnoseer is, stuur vir hulle oproep, stuur vir hulle boodskap, al voel dit asof hulle nie nou terugkom nie. Ja. Mense het ondersteuning van almal af nodig as jou kind gediagnoseer is. Jy vat nie kop nie, jy vat nie grond nie, so ja. En het begin letterlik by een treekie of in die geval dan nou een happie, wat jy moet vat van haar kolwijntjie. Dit is ongelukkig al wat voor ons tyd het, maar ek wil vir julle sê baie sterkte. Dankie. En dankie vir wat julle doen en wat Cupcakes of Hope doen. Jy weet, om 'n verskil te maak. Ons gaan definitief ondersteun. Ek sal my foto ook gaan plaas. Julle moet, ek hou vir julle dop. So baie dankie ook vir die geleentheid wat ons gehad het. En mag ek net sê, Sandy, ons stichter vir jaar môre. So happy birthday, Sandy! En dit was heerlik om by julle te kuier. En ek hoop regtig dat elke individu sal môre gaan om 'n verskil te maak in 'n kind van... Ja, definitief. En kankerkindjie se lewe. So daar het jy dit, maak seker jy ondersteun Nasionale Kolwyntjie Dag môre, maar meer belangrik Cupcakes of Hope. Dit was Marieke Noorden en Nadine Geldenhuys. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy teken aan deur op die rooi subscribe knoppie te druk. En as jy gehou het van wat jy nou net gesien het en jy soek meer sulke tipe video's, wel gaan klik net op die playlist knoppie. Maar maak seker, jy besoek die kanaal op 'n daaglikse basis, want ons hou jou op hoogte van sake, al kon jy dit dalk nie noodwendig regstreeks gekyk het nie. So, daar het jy dit, heel eenvoudig.